Jy hoef nie vasgevang te bly in bekommernis, vrees, skuld of skaamte nie. Kolossense 3 vers 2 is baie duidelik. Dit sê: "Bedink die dinge wat daarbo is nie, wat op die aarde is nie." Onthou, jy's 'n nuwe skepsel in Christus. 2 Korintiërs 5:17 sê as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel, die ou dinge het verbygegaan, alles het nuut geword. Nou hoekom skrop mense nog soos hoenders in die stof van skuldgevoel en vrees, as ons gemaak is om soos arende te sweef? Jesaja 40 vers 31 sê: "Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende." Vrees, bekommernis, skuldgevoel en skaamte is leuns van die duiwel en sy magte. Onthou, Jesus het jou vrygemaak. Kies om in sy vrede te leef, sy blydskap en sy oorwinning. Jesus sê dat ons eers die koninkryk van God en sy geregtigheid moet soek en dan gaan alles vir ons bygevoeg word. Matteus 6 vers 33. Onthou, jy is nuut in Christus. Jy is vry en jy is 'n geliefde kind van die Allerhoogste God. Jy moet dit nooit ooit vergeet nie.